Danke, deine Veranda. Juhu, was denkst du? Wieso, waar is jullie drie se maskers? En wanneer laas het jullie jullie pote gewas? Kijk hoe fijn is het, ach nie man. As my slip so af is, dan pas het. En as hy op is, dan krijg ek die haas. Dit is te warm om my masker te dra. Aha, ek weet is nie lekker nie, nee, maar dit is een reël wat ingestel is, die president. En hy is bo ons aangestel, so ons moet hom luister na die reëls wat hy vir ons gee. Tannie Belinda, ek het in die Bybel gelees oor iets wat hulle praat, oor dat ons moet luister vir die wat bo ons aangestel. Uit Romeine 13 vers 1 tot 2, kan ek het vir ons lees? Ja, asseblief, Tannie Belinda. So uit die Bybel uit kinders, sê vir ons, luister na allemaal wat oor jou aangestel is. En onthou, God gee vir hulle die gesag om te regeer. Al die mag in die hemel en op die aarde behoort aan God. Maar hy laat mense toe om hier op aarde te regeer. As jy nie na hulle luister nie, luister jy nie na God nie. En dan wag daar groot probleme op jou. Sjoe! So sien julle, dit is baie belangrik om te luister vir die wat bo ons aangestel is, nie? So dit beteken ons moet maar ons maskerkies opsit en ons hande gereeld was en binne in die huis bly. Want dit is 'n reël wat die president vir ons gegee het. Ja, en dit is nie meer die president wat voor ons aangestel is nie. Daar is ander mense ook, soos mama en papa, meneer en juffrou, dalk ouma en oupa as jy by hulle bly. Ons moet vir hulle luister, want die Here het hulle daar gestel vir ons. Weet dit nie altyd lekker nie. Tannie Belinda, beteken dit ons moet vir God ook luister? Ja, Kamie, ons moet, as ons kinders van die Here is, dan wil ons ons vir hom luister, en ons wil doen wat hy ons vra, so ons wil bietjie diensbaar wees. Wat is diensbaar? Dit is as jylle allemaal vanaf na my huis toe kom en my bed opmaak en my skorrelgoed was en my toilet skoon maak. Nee. Jy verstaan diensbaar helemaal verkeerd. Ja, Tannie Belinda, want hier lees ek nou in die Bybel raak. Hulle sê, as jou vyand honger is, moet jy vir hom iets gee om te eet. En as hy dood is, moet jy vir hom iets gee om te drink. Sjoe, Tannie Belinda, ek hou jou van. Dit laat my nogal baie dink aan die tyd van ons nou lewe, ne? Daar is so baie mense nog buite wat honger is en nood verkeer. En ons kan help jy vir hulle kos te gee. Maar Tannie Belinda, beteken dat ons ons net kos te gee om diensbaar te wees? Nee, Kamie, daar is baie ander maniere, maar kom ek wat jy gaan dink 'n bietjie aan die skool. Daar is dalk 'n maatjie wat so een kan sit, ne? Jy kan diensbaar wees deur sy maatjie te wees. Of daar is dalk 'n ander maatjie wat nie skoene het nie. Jy kan vir hom skoene vat uit jou kas uit, of daar probeer heel dat iemand hom kan help met skoene. Of as jy by die skool is en jou juffrou stop in sy kind met haar kar uit, en jy sien dat sy dra verskriklik swaar aan haar mandjies, dan kan jy dan gaan help dra daarin. Ja, nee. Dit is nogal awesome om te dink. Ons kan die mense nou buite gaan help. Daar is so baie maniere om te wys dat ons het diensbaarheid in ons. En om diensbaar te wees beteken ook om ander mense bo onsself te wees. Yes, so kom ons begin. Deur gehoorsaamheid aan hierdie lyn. Kom ons sit hierdie klomp se maskertjies op. Hey, Oli, kan jy sien? Oeh, dit is baie alweer gemakkelijk. Dankie. Sê dat my persoon jylle nou so bietjie meer oor wat diensbaarheid is. Ja, Tannie. Ja. Awesome. Kom ons tyd, gaan ons oorkies aan bidde kom. Liewe Jesus, baie dankie dat jy die perfekte voorbeeld vir ons is van wat diensbaarheid is. Heilige Gees, ek vra dat jy ons sal lei, so dat ons die nood om ons sal raak sien, dat ons kan gaan diensbaar wees. En ek wil dit in die naam neem. Amen. Amen! Dat is hy nou toe. Jy sê jy elkeen een bietjie seën en hande was goed is. Dat is hy. Ek gaan was hy foto van jy as ons nou hier klaar is, nee? So gaan na jou kerk toe, gaan vra vir hulle waar kan jy betrokke raak deur Jesus se hande en voete te wees in hierdie wêreld. Pragtig. Gaan julle dit doen? Ja. Ja. Okay. Nou toe. Bye. Bye.